Goeiemôre, goeiemôre. Dit is 'n wonderlike donderdag, julle, en kan julle glo ons het krag vanoggend. Ja, as load shedding ons 'n bietjie vang so in die oggend, dan is dit vir ons bitter moeilik hier so om met internet en al daai goeie. So dit is lekker om vanoggend saam met julle te wees. Dit is lekker om vanoggend saam met julle te wees en eers op 'n donderdag, ek het vir julle gemis. Koos, jy is hier vanoggend, baie welkom, en Monique, baie welkom. Sandra, julle baie welkom. Cathy, Henry en Vanessa, welkom. Ek is saam met julle op daai en dankie vir Eskom vir ons krag vanoggend. Elmarie, welkom, welkom. Bennett, welkom. En Sorita en Juanita, baie welkom. Wonderlik om vanoggend saam met julle te kan kuier. Vriende, ons is besig om te praat oor die teenwoordigheid van God. En vanoggend wil ek praat oor, het jy al ooit by 'n plek gewees dat jy 'n beskermer nodig gehad het, dat jy gevoel het, ja, wens iemand kom my nou beskerm het. Martin Luther is die groot Duitse Bybelkenner en hervormer. Hy het gemaak dat ek en jy vandag die Bybel in ons eie taal kan hê. Hy is die eerste persoon wat die Bybel in 'n taal vertaal het, sodat almal dit kon verstaan. Hy het dit gewaag om die korrupte godsdienstige en politieke stelsels van sy era te kon uitdaag en gesê het, dit werk nie so nie, almal moet toegang hê tot hier. En ondanks die risiko om as 'n ketter verband te word, het Luther moedig die woord bestudeer en hy het ander geleer. Hy het ander geleer van die woord. So daai tyd was dit gewees dat die mense geglo dat die woord net vir 'n handjievol mense was en dat ander mense nie toegang tot die woord kon gehad het. Martin Luther was die een gewees wat gesê het, maar dit werk nie so nie. Almal kan toegang hê tot hierdie. En Luther het die stelsel uitgedaag. Hy het dit uitgedaag. Sy skryfwerk was ongelooflik invloedryk. Hy het soveel mense aangeraak. Maar deur hierdie korrupte gebruike van die godsdienstige bestel in die openbaar, het hy hulle uitgedaag. En hy het homself aan 'n ondersoek blootgestel. En dit het gelei tot teregstelling. Tog het hy en ek dink omtrent 1521 kon hy dit regkry om voor keiser Karel die 5de geroep te word. En dit was hierso waar hy moes sterk staan. Dis hierso waar hy moes op sy waardes en sy beginsels en sy why, hoekom hy dit doen, moes hy gestaan het. Hy het voor hierdie Karel die 5de gestaan en geweier dat sy geloof versaak word. En terwyl hy deur die geregsdienaars weggelei het, is daar 'n groepie volgelinge, mense wat geweet het waarmee Martin Luther besig was. Het hulle self vermom as aanvallers en hulle het te perd aangery gekom om en vir Martin Luther weggevat en hom weggesteek in 'n kasteel vir 2 jaar lank. So, God voorsien vir Martin Luther die nodige goed, nee, want gedurende een van die donkerste tye in Luther se lewe, het God letterlik 'n magtige fort, die kasteel waar hy was, het hy voorsien, hy het kos voorsien, hy het vreugde voorsien, te midde van teenstand. Het God vir hom vreugde gegee. Te midde van hierdie gee hy vir hom kalmte. Te midde van hierdie storm voorsien hy. En dan wil ek vanoggend sê dat God voorsien nie altyd op 'n letterlike manier nie. Vir Martin Luther het hy op 'n manier voorsien dat hy kon wegvat en veilig hou op 'n plek. Maar baie keer gebeur dit nie. Baie keer voorsien God nie letterlik nie. Ek was by my ouma gewees in die hospitaal, maar sy het steeds gesterf. Sien, baie keer gee God vir ons die vreesloosheid in die aangesig van gevaar. Dink mooi daaraan. God gee baie keer vir ons net die vreesloosheid om in die omstandighede, in die oomblik, sodat ons die gevaar kan deurgaan.
Sien nou is die geval met Stefanus in die boek Handelinge. Hy het die godsdienstige leiers dapper uitgedaag, en julle kan gerus aan Handelinge 7 vers, dink 26, Handelinge 7, maar in elk geval, lees Handelinge 7, het Stefanus die godsdienstige leiers uitgedaag. En ten spyte van sy kragtige getuienis, en ten spyte van waarop hy gestaan het, het God vir hom die vreesloosheid gegee, om in hierdie gevaar te kan staan, om dit te kan face, en sy getuienis te kan uitleef. Stefanus is dood. Stefanus is dood op die einde van die dag. Maar hy het nog steeds sy roeping uitgeleef. Sien, vanoggend wil ek sê dat God se voorsiening nie net vir geestelike helde is nie. God se voorsiening is nie net vir superhelde en mense wat sekere mense nie. Maar vir my en jou, die gewone mense. God se beskerming is daar vir my en vir jou. En miskien moet jy vanoggend net hoor dat partykeer is God se beskerming letterlik, partykeer is dit net om in daai oomblik vreesloos te wees, sodat jy jou omstandighede deur kan maak. En daarom wil ek vanoggend saam met jou weer Psalm 46 lees. En ek wil dit oor jou uitspreek vanoggend. Ek wil uitspreek vanoggend oor jou, dat God jou skuilplek is. Dat hy die een is wat met jou is. So daar waar jy is, kom ons lees, jy kan jou oë toemaak as jy hierdie net wil ontvang. En kom ons bid hierdie saam ook dan vanoggend, uit Psalm 46. Here Jesus, U is vir ons 'n toevullig en 'n beskerming. U wat nog altyd bereid is om ons te help in nood. Vader, daarom is ons nie bang nie. Daarom is ons nie bang as die aarde pad gee onder ons nie. Daarom is ons nie bang as die berge skuif rondom ons en tot in die diepste van die see nie. Ja, Here Jesus, al dryf en skuim die waters van die see, al skud die berge deur die omstandighede. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad. Dankie dat ons kan weet dat U daar is, dat U stad nie sal wankel nie. Dat God ons sal kom help voordat die môre kom. Ja, Vader, die nasies kan raas en koninkryke kan wankel, maar U is die een wat sal seker maak dat U stem gehoor sal word. Dankie, Vader, dat U die Almagtige by ons is. Dat U die God van Jakob is, wat vir ons die beskutting gee. Dankie, Here Jesus, dat ons mense kan uitnooi om te sê, kom kyk wat die Here gedoen het. Here, ons wil dit kom uitbasyn oor ons eie lewe, dat kan skree, dat U goed in ons lewe is, dat U goed is vir ons. Ja, Here, dankie dat ons vanoggend net kan bedaar, en dat ons kan erken dat U God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Ja, dat U God Elion, El Elyon, die Almagtige is, dat U by ons is. Dankie, Jesus, dat ons dit so kan bid oor elkeen vanoggend. Dankie dat U ons beskermer is. Dankie dat U ons voorsiener is. Ja, Here, ons loof en ons prys U naam. Amen. Vriende, ek hoop julle het 'n wonderlike donderdag. Mag dit met julle goed gaan. En as loadshedding ons nie môreoggend vang nie, sien ek julle weer môreoggend, selfde tyd, selfde plek. Dit is wonderlik om so saam met julle te kuier. Ek sien my ouers is ook hier vanoggend al die pad daar uit die Weskus uit. Welkom vir julle. Emmy, welkom. Elsie, baie welkom. En Felicity, welkom vanoggend vir almal wat hier is. Selfs vir julle wat agter die skerms gelike het en hartjies gestuur het. Welkom vir julle. Ons sien julle. Vrede vir julle. Sien julle volgende week. Sien julle môre. Lekker dag julle. Bye bye.